Kom binne gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en indoor van hier tot daar. Kom binne gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles pasella. Vanaand op pasella, ons gooi 'n piknik kombers in die eikestand oop. Protea Faf du Plessis kom speel saam tuinkriket. Herman Kleinhans, wenner van 'n gesogte liedjie-skrywerskompetisie, en Maria Rademan, saam beter bekend as 2, tokkel dit uit op die grasperk. En aktrise Antoinette Lou vaar saam met Wiekie Stellenbos se strate in. Naast die moederstad is Stellenbos die tweede oudste nedersetting in die land. Die area het destyds Simon van der Stel se oog gevang en vandaar die naam Stelsebos gekry, wat later Stellenbos geword het. Wiekie en Dieter slaan af by ons kuierreis. Ja. Hierdie episode van Pasella gaan ons toe onsself bietjie meer aktief hou. En Stellenbos is natuurlik die tuiste van 'n hele paar bekende kunstenaars, onder meer 'n sangpaar wat die land in rep en roer het. Hierdie is ook natuurlik wynwêreld, so ek gaan vandag saam met een van Suid-Afrika se bekendste sportsterre wyn proe. Maar Wiekie, jy is ook mos 'n Stellenbosser. Gaan jy vir ons 'n paar van die hotspots van die Eikestad wys? Definitief. Wel, ek sal sorg vir die kos. Kry. Ek kry jou weer hier vir 'n piknik. Lekker. Maar eers kuier Dieter saam met kriketspeler Faf du Plessis. Die Protea het Pretoria vir die moederstad verruil en is net soveel suidig op as van die kriketveld af. Faf, jy het onlangs na die Kaap verhuis. Wat geniet jy die meeste van die Kaap? Dit is my ongelooflike plek, die Kaap. Ek weet nie hoe ek eendag sal kan teruggaan nie. Dit was moeilik in die begin met my familie en almal het agtergebly. Maar as jy eers 'n paar maande in die Kaap is, dan kom jy agter daar is nie so 'n plek in Suid-Afrika nie. So ons love it en hoopelik is dit 'n plek waar ons vir nog lank kan bly. Jy en Irma het hier naby ook getrou. Ja, ons het nie ver van hier af getrou nie. 'n Beautiful dag, great venue gewees. Ek en Emery het snaaks genoeg by kriketveld ontmoet. Maar lank geduid, ek het seker 'n bietjie lank gevat om haar te vra om te trou. Maar ons mans het mos nie altyd wanneer die regte tyd vir dit nie. So, ons is nou amper 2 jaar getroud, so ons is baie gelukkig. Faf het deesdae ook 'n belang in die wynbedryf. Die idee het begin na gesprek met Stephen Fleming, die voormalige Nieu-Seelandse kriketkaptein, oor 'n glas rooi wyn. Nadat Faf en wynmaker Wynand Grobler ontmoet het, het die droom 'n realiteit geword. Wel Wynand, ek weet Faf is met jou vriende want jy's 'n wynmaker, maar wat se voordeel is daar in vir jou om met hom vriende te wees? Wel, Dieter, hopelik 'n paar lekker batting tips en natuurlik 'n paar bets wat ek nou dan by Faf kan kry. Dis seker 'n baie groot uitdaging om wyn te maak vir 'n internasionale kriketster. Waarop het jy gefokus? Wel, dit is eintlik baie maklik. Ons het saam gesit oor 'n paar bottels wyn en maar besluit ons gaan iets in die bottel sit waarvoor Suid-Afrika bekend is en wat ons baie goed hier kan maak. Dit was ook heel toevallig waarvan Faf gehou het, so het eintlik baie goed uitgewerk. Die eerste versnit is 'n Rhône-styl rooiwyn en is veral bekend in die suide van Frankryk, maar aard ook goed in ons plaaslike klimaat. Die tweede versnit is 'n Merlot, Shiraz en Cabernet met 'n hele paar groot kriketname daaraan gekoppel. Ek dink die naaste ding van hierdie wyne is dis 'n wyn wat internasionaal sterk kan wees. Australië en Nieu-Seeland is bekende wynlande. So ons wil daai sterk wynlande met hierdie wyn ingaan en hulle wys hoe goed ons wyn eintlik is. Amper so goed soos ons kriket. Beter. Dit sal lekker wees as ons nou die Wêreldbeker kriket wen en ons kan 'n bottel hiervan drink na die tyd. Ja, hierdie proses nog. Praat van kompetisie, ek het iets hier buite vir ons gereël. Jy is reg. Kom ons gaan. Oorspronklik uit Texas is cornhole 'n speletjie waarin jy basies jou teken op 'n bord moet tref. OK, die idee van die game is gooi 'n sakkie op vir 1 punt, sakkie in die gat vir 3 punte. Span met die meeste punte aan die einde van die game wen. Wat is in die sakkie? Milies. Ek sou die Vrystaat af, so ons moes ietsie van die Vrystaat af hier ingebring het. OK, so dis ek en jy teen. Sy, kom ons gaan spele span. OK. 2-1 lyk dalk onregverdig, maar Faf is immers professioneel. Faf, was een van jou grootste drome gewees as jong seentjie om eendag Suid-Afrika te verteenwoordig op die kriketveld? Van 'n baie jong ouderdom af het ek kriket gedroom om te speel eendag. So om vir Suid-Afrika in die Proteas te speel was nog altyd alles wat ek wou doen. Toe ek op skool moes swat het, het ek kriket gespeel. So my pa het my gesê jy moet dit beter dit maak in sport, anders is daar groot probleme. Dis jou kriket hoogtepunt tot dusver. Ek sal moet sê definitief my toets debuut in Australië. Om 'n 100 te kry vir jou land is obviously iets wat mense altyd oor droom, maar om dit in jou eerste toets te kry was iets baie special vir my gewees, maar ek dink dit gaan moeilik wees om daai in te beat. Wat sal jy graag wil bereik as speler?
Ek dink eersins as 'n span is my doel en ek weet ons span se doel ook as die ouens in die span is om definitief 'n wêreldbeker te wen. Ons as senior spelers het besluit om almal te draai deurdruk vir die volgende wêreldbeker, One Day wêreldbeker wat oor 3-4 jaar is, so is nog 'n rukkie. So hopelik is ons almal nog in shape daai tyd en persoonlik ek sou graag nog vir 'n hele rukkie vir my land wil speel. Ek geniet dit verskriklik baie en ek sou graag as 'n persoonlike goal in die top 10 te wees in al drie formats. Weg van die cricketveld is Faf deesdae ook die plaaslike ambassadeur van 'n bekende internasionale onderklere reeks en het hy ook self in die handelsmerk belê. Ek het ook so volkie oor vlei dat jy deesdae jou lyf onderklere model hou. Daai volkie vlei op 'n ander dingetjie wat jy gehoor het. Daar's 'n lekker groot mark vir seker goed in Suid-Afrika. So een van die dae gaan ons maar ietsie met skiet waar julle almal julle onderbroeke rondhardloop. Okay, so Faf, jy daar om die game te wen. Ek wil lekker. Ek kry geskiet. Toe maar Faf, volgende keer. Intussen het Wiekie gaan litte losmaak saam met die bekroonde aktrise Antoinette Lou. Ons het haar aanvanklik in die CP 7de laan leer ken, maar sy's ook 'n gerekende kunstenaar op die verhoog en grootskerm. Antoinette, jy het nou al vele toekenninge gewen onder andere Safta en nou is jou nuwe toneelstuk Amper Vrystaat ook genomineer. Ja, Amper Vrystaat is vir 'n paar toekenninge genomineer waarvoor ek vreeslik dankbaar oor is en ek is daarin in Milan Marie en Sintuin Skutte. En ons gaan woordfees toe in KAK&K en dit gaan oor drie vrouens wat by hulle ma se begrafnis aankom en julle weet wat gebeur by begrafnisse en kersetes en ja, so mense lag, hulle huil. Dis 'n lekker storie. Klink fantasties. Antoinette, doen jy yoga vir ontspanning? Definitief vir ontspanning en dit hou my baie kalm. So wat is ons eerste posisie? Ek dink die eerste ene is die tree pose en jy het al 'n bietjie yoga gedoen. So jy gaan op jou een been. Wat so lekker is van hierdie posisie is jy voel soos 'n boom. En baie van die posisies van yoga is simbolies. So jy wortel jouself letterlik in die aarde in en dan vat jy jou arms bo. Jy kan swaai soos 'n boom in die wind, maar jy's gegrond in die aarde. Definitief goed vir jou balans. Antoinette, vertel my 'n bietjie van 'n man soos jou pa wat laas jaar uitgekom het. Jy het 'n rol daarin gehad, die fliek, en is so goed ontvang. Ons elkeen het 'n droom, ons elkeen het 'n masker en 'n man soos my pa is een van daai stories wat jou help om die waarheid te sien. OK, ek's reg vir die volgende pose. OK, die volgende een is die dancer's pose. Dis vir my een van die mooiste posisies. Jy moet probeer om jou been oorkant jou kop te bring. Bo jou kop? Ja. OK. Ek wil baie graag vir jou nog 'n vraag vra, maar ek dink nie ek kan in die posisie. Gelukkig vir Wiekie word alle onderhoude nie in yoga posisies gedoen nie. Wel dan. Na die breek reis ons terug tot in die 1700s en later wys 'n sangduo ons 'n ding of twee. Basala. Ons kuier in Stellenbosch met sy ryk kultuur en geskiedenis wat daar selfs in die strate kunswerke te sien is. Wiekie en aktrise Antoinette Lou het Fransie Beyers wat by die buitelug kunsuitstallings betrokke is, in die dorp gaan opsoek. Vanaand sou lekker ge-yoga het, is hier 'n rustige plek om ons toer mee af te skop. Die oom met die popens. Ja nee. Hallo julle. Hey Fransie. Ek sien oral hierdie pragtige buitelug kuns. Wat is die storie daar agter? Hier is deel van ons buitelug uitstallings wat ons nou van 2007 af doen om kuns uit die kunsgalerye in die strate te bring en vir die mense meer beskikbaar maak. Dat jy eintlik kuns waardeer in die argitektuur en die openbare ruimtes. Daar is jaarliks 'n nuwe uitstalling. In 2014 was die tema Kom sit en die kunstenaar Jean-Tron Lou het die gewilde oupa Carlos opgelewer. 'n Inwoner het die kunswerk gekoop en aan die dorp geskenk vir almal om te bewonder. En Fransie, wat is die storie agter oupa Carlos? Die uitstalling Kom sit is gedoen in die jaar toe Kaapstad die ontwerpstad was van die wêreld. En die titel van hierdie werk is Seemingly Peaceful. Oupa Carlos sit op 'n bankie in 'n park in die koelte en lees 'n boek. Hy mag dalk lyk of hy die rustigheid geniet, maar hy is eintlik besig om oor sy lewe te besin.
En vir hom is dit veral belangrik om 'n betekenisvolle nalatenskap agter te laat. Dit is my pragtige storie om hier in Stellenbosch in ons strate wat die studente dink en leer om hulle lewe te begin. Te dink, hoe gaan ons ons lewe lei? Gaan dit 'n betekenisvolle lewe wees? Francie, baie dankie vir die pragtige storie. Ons gaan 'n bietjie verder verken. Lekker stap deur Stellenbosch. Die Schrederhuis was Ronnie Swarts in haar historiese drag reg staan om besoekers in die 1700s terug te verwelkom, is deel van die Stellenbosch Dorpsmuseum en 'n gewilde toeriste trekpleister. Hallo. Kom binne, kom binne. Hierdie is nou die oudste gerestoreerde huis op die dorp. Hy was gebou 1709. Sebastian Schreder het van Duitsland afgekom tot in die Kaap. En Simon van der Stel het die aand op die rivier geslaap en gesien maar dis 'n pragtige stukkie land hierso en het Kaap toe gegaan en gevra iemand wat hier moet begin bou. En Sebastian Schreder het gekom en hulle het natuurlik in 'n ossewa geslaap en huiskamer vir kamer het hulle die huis gebou. En hulle het hier gewoon. Hulle het hier so gewoon. So vir 6 jaar en toe het hulle teruggegaan Duitsland toe. Ek verstaan jy werk al vir 20 jaar hier as 'n toergids en jy was in 2008 Stellenbosch toerisme ambassadeur. Dis reg, Wikkie. Dit was vir my baie groot eer gewees om dit te weet, want ons het nie geweet van die kompetisie wat aan is nie. Dis 'n staptoergids wat my naam ingegee het en sy het natuurlik my verhaal vertel wat sy sien elke dag. So hierdie is al vir jou soos 'n tweede huis. Dit is my tweede huis. Ek is meer by Schrederhuis as wat ek by my huis in Jamestown is. Beteken dit jy dra ook nou vir die afgelope 20 jaar hierdie oudtydse kostuum? Elke dag, Wikkie. 8:30 soggens trek ek hom aan en vanaand 4:30 dan trek ek hom uit. In 1709 het die vrouens hierdie klere gedra. Daai dames van hierdie huis, hulle moet alles self gedoen het. Sy moet haar kersse gemaak het, sy moet haar seep gemaak het, sy moet kos gekook het. Alles, so sy kan nie sonder 'n voorskoot gewerk het nie. Maar jy lyk pragtig in die rok. Ek dink dit pas jy soos 'n handskoen. Ag, baie dankie, Wietjie. Baie dankie. Nog 'n dame met 'n rok uit die 1700s is The Lady van kunstenaar Marieke Prinsloo Rau. Die werk is simbolies van elkeen se identiteit en die klere wat jy dra. Hallo Marieke. So dit is nou die vrou waarmee jy besig was toe ons laas seisoen in jou ateljee gaan kuier het. She has arrived. Sure. Hier is sy. Sy is ongelooflik mooi. Verduidelik vir my hoe werk dit van waar sy net 'n idee in jou kop is tot dit sy hier staan as 'n lewensgroot kunswerk. Vir elke beeld begin die proses met geswys. So ek swys eers 'n raamwerk en dan sit ek klei op en ek bou nou in klei. Mag ek net sê met hierdie beeld het ek klei aangesit en ek het klei aangesit en toe ek dink ek het klaar klei aangesit, sit ek nog klei aan tot ons 400 kg se klei om hierdie reuse rok gesit het. Van dit bly net weier moet word. En dan wanneer die klei uiteindelik klaar is, en ek kan terug staan en sê hier is ons girl nou. Dan moet sy na die foundry toe gaan en sy moet gegiet word in brons. En dis natuurlik 'n hele nuwe proses. En daar by die gietery, toe sy uiteindelik uitkom in die brons. En ons moet hierdie rok laat blink sodat jy jouself nou kan so sien weer kaats in haar rok. Sê daai manne vir my, Miss Marika, if she wasn't so pretty, we would be very angry with you. Want hierdie girl het 4 grinders gebreek, soos wat ons haar probeer buff het laat sy blink. Maar hier blink sy nou. Maar die eintlikste lekkerste ding was net om 'n prinsesrok soos hierdie te maak in 'n mens se loopbaan. Jong, as jy 'n girl is, moet jy dit dan een keer kan doen. Omring deur al die inspirerende kuns en mense. Ek het my hande nogal self om iets te doen. So na die breek gaan ek 'n bietjie by Willie en sy kwekery inloer net hier buite die dorp, want as daar nou een man is met vindingryke doen dit jouself idees, dan sit hy. Ook na die breek word Dieter op 'n bessie plaas ingespan en Vicky laat die manne les op sê met tuinkriket. Die mooie Eikestad is ook ons tuinguru Willie Schmidt se tuisdorp. Hy het 'n onuitputbare bron van kreatiewe tuinwenke wat 'n mens se hande laat juk vir tuin maak. Vicky het by sy kwekery buite die dorp gaan dag sê. Billy, ons kan hom nie in Stellenbosch kom kuier en nie 'n draai maak by jou kwekery nie. Ek is so bly jy gekom, Bietjie, want nou kan jy sien waar ek elke dag werk en waaraan ek regtig verslaaf is. Jy weet, jy kan regtig van enigiets iets maak en ek probeer ook vir mense idees gee en mense se kreatiwiteit prikkel, jy weet, want moenie jy weet net 'n planthouer sien en dink jy kan net in 'n plant, jy kan soveel dinge met hom doen. Ek hoor ek en jy gaan piknik hou. So ek het vir ons elkeen 'n oulike
handige persentjie gekry, want ek dink dit gaan werk. Oh, baie dankie. Jy lyk dan mooi in daai hoed, jok. Ag, jy ook wil hê. Maar ek dink ag nee, bietjie boring. Ek het 'n plan. Kom ons plant in hulle. Okay. So bietjie ons gaan ons hoed hang en dan binne in hom plant. Hier het ek nou 'n ander houertjie waarin ons gaan plant. Ek voer hom uit met klapper, dan gaan ons hom nou vol maak met potgrond, lekker styf indruk. Die hoed vat 'n lekker groot gat in, sny sodat jou plante daar kan uitkom. Jy weet, hulle moet daarom asem kry. Moet dit 'n strooihoed wees? 'n Strooihoed werk regtig lekker, want kyk, hy's sterk. Daai gaatjies maak drenering moontlik, die plant kan asemhaal. En dan is dit ook belangrik watse plante jy kies. So hier waar ons in die koelte werk en selfs binne se huis, het ek 'n pragtige varingkie gevat. Daar is hierdie mooi impatiens met hulle lekker kleur en dan bietjie tekstuur. Hierdie grassulas is altyd 'n wenner. Jy kan dit eintlik met enige ding meng. Hulle werk binne en buite en so gaan jy sien gaan hierdie hoed net groter en groter en mooier groei. Ons gaan seker nie nog steeds hierdie hoed kan dra vir die piknik nie. Nee, bietjie, dis ek hom ek jou nou gevat het nie. Ek is fine sonder hom. Myne lyk vir my mooier hier en ek gaan my eer in hom plant. So 'n gat in, dan lekker vasdruk. Bietjie en dis so maklik soos dit. Wil jy dit lyk amazing. Oorspronklik soos altyd. Terwyl ons aanstalte maak piknik toe, kan julle 'n bietjie saam met Dieter en twee begaafde musikante van Stellenbosch vir die musiekwêreld aan die gons het gaan kuier. Luister bietjie dat ek jou kan vertel. Herman Kleinhans en Maria Rademan is die sangduo 2. Dieter het by Sunset Studios buite Stellenbosch gaan inloer waar die duo se oorspronklike klanke vasgevang word. Die treffer Ek Sweer het aan Herman 'n gesogte liedjie-skryfkompetisie titel besorg, terwyl Maria weer 'n sterk koor-agtergrond het. Sy is ook die dogter van die bekende RSG omroeper Johan Rademan. Wow, pragtig. Baie mooi julle. Wow, dis 'n ongelooflike klank hier. Gaan wat maak van die duo so 'n wenkombinasie? Ek dink hulle komplementeer mekaar baie goed. Hulle glo in dieselfde manier van musiek. So hulle musiek is moeilik om te beskryf die genre wat dit is, net mooi musiek en dit is mooi woorde wat Herman skryf. Ons mik daarom op daai elemente mooi uit te bring, die klaviere, die stem, die gitare, die akustiese gitare. So as hulle 'n show live doen, dan mis jy nie amper die ander goed nie. Dis is altyd lekker. So julle, ek moet sê julle het definitief 'n nuwe aanhanger gekry vandag. Dankie man, ons bly jy geniet dit. Nou hoe het julle twee bymekaar uitgekom? Gou. Okay. Ja. Ons het 'n gemeenskaplike vriendin en sy het ons albei apart genader om saam met haar te speel vir 'n vertoning. En ons het in sy garage geoefen. Hy was net een op die huis aangekom in sy garage en dit is hy maar altyd daar. Ja, en ek het nooit weggegaan. Ons het die vertoning saam gespeel en toe het ons het 'n liedjie wat ons saam gedoen het. Dit was in 2012 gewees. Ja, dit is ons nog steeds. Ja, is ons nog, ons gaan goed aan. Jy het 'n liedjie skryf kompetisie gewen met die liedjie Ek Sweer. Waarvandaan kom die inspirasie vir die liedjie? Weet jy, Ek Sweer is maar eintlik regtig waar eenvoudige liefdesverklaring, dit gaan maar dis 'n liefdesverhaal. En ek dink dis wat mense aangegryp het. Daai waarheid van die liedjie, goed, sleg en dan op die einde wen liefde soort van. Is dan daar in jou gordele. Die duo se amptelike debuutalbum Piknik vir 2 is tans op die rakke en spog met vars klanke en oorspronklike lirieke. En so saam is hulle 'n gedigte span. Alle kunstenaars het hulle eie kreatiewe proses. Hoe werk julle sin? Ek dink dit begin gewoonlik by my met 'n bottel rooiwyn, en my gitaar en 'n pen, jy weet. En as ook die ander gedeelte is myself met voice notes. Ja, ek kry sulke WhatsApp voice notes en dan sê sies ek 'n cool liedjie go. En dan leer ek die liedjie aan die ander kant van die foon. Herman is die skrywer en dan die fyn werkies, die fine tuning, doen ek en hy saam. Dis die lekker deel. Dit kom so natuurlik. Harmonie val net so daar. Herman en Maria het ingestem om Dieter te gaan help bessies pluk vir ons piknik van later. Maar vereers wys Henry van Wyk vir Wiki hoe 'n piknik in regte Boland styl gehou kan word. Henry, smaal oor hoe jy die buitelug piknik tema geïnterpreteer het. Want eerder as om net mandjies en komberse te gooi, voel dit asof jy die eetkamer buite na die tuin gebring het. Ja, Wiki, piknik mandjies en komberse is heeltemal my styl nie. So, ek het sover as moontlik probeer om buite gevoel te skep wat nog tog nog formeel is, maar tog 'n klein bietjie van 'n Franse element by te bring. Hoekom het jy gegaan vir die Franse gevoel? Wel, ons is in Stellenbosch se wynland goed, so oral is die Franse inspirasie rondom, so dit was perfek om vandag se tafel op te set met die pragtige kabinet en die rusbank wat ons daarby gesit het. Maar julle tema vandag is om
formeel met informeel te incorporeer. Die houtplekmaatjes is ons informele gedeelte van die tafel en die koninklike silwer is ons formele gedeelte van die tafel. 'N Dubbele wenner van 'n hoog aangeskrewe top chef toekenning, Germain Esau, pak vandag ons piknikmandjie in 'n bessieplantasie wat reeds 27 jaar gelede gevestig is. Soos julle kan sien, almal is nog heeltemal ryp soos hulle moet wees. Maar hy pluk nie noodwendig wanneer hulle swart is, want hulle moet nog 'n bietjie uitswaal. So van hierdie is nou al reg. So jy kan sien hy as hy swart, kan hy nog verskriklik suur wees. Hy lyk amper lyk of hy net wil bars. So dit beteken ons kan gereeld 'n happie vat om seker te maak hulle is. Ja, dis reg. Kom geef my aan dat ons pluk. In die somer word daar bykans elke oggend vars bessies in die plantasie gepluk. Volgens kenners is die vruggies 'n uitstekende bron van vitamine C en antioksidante. Lekker. Dis hierdie. Hulle is almal raak. Ek dink ons het nog genoeg. Kom ons gaan kry blou bessies. Nee. Sies is by die blou bessies, 'n bietjie anders as die swart bessie. As hy van kleur verander, dan is hy reg. Germain, sê vir my, wat is die gunstige toestande vir blou bessies om in te groei? Dis nie maar dieselfde vir al die bessies. Mens plant hulle op suidwysende hange, weg van die son. Hulle is baie sensitief. Hoe lank van het mens die bos geplant het totdat jy van hom kan oes? Enige tyd van die jaar en 'n half, sal hy begin vrugte dra. Van die bessies kan jy tot 2 keer per jaar oes. Anders het een keer, maar hy het 'n lewensspan van omtrent so 10 jaar, so jy kan tussen 10 en 20 oes tyd om kry. Julle, ek dink julle het nou hard genoeg gewerk, so julle kan gaan ontspan by ons kuierhuis terwyl ek en Germain gaan kos maak. Ja, dit lyk vir my jy het al 'n hele paar goedjies hier so gereed vir ons. Ja, ek het 2 disse voorberei. Dit is 'n gerookte factorien met ingelegde radys en komkommer, rooi en wit saalkraat en alles word saamgebring met 'n karamelksaus. Vanaand het ons bessies wat ek al reeds gepluk het vanoggend en 'n soet tertkors met dik vanillevla. So wat ek vir jou gaan demonstreer is 'n slice saus. Die slice is ons gebruik vir 'n slaai wat in 'n bottel gaan wat ons gebruik op die piknik. Dis vat mosterd en suiker, gooi dit in 'n bak, gooi die asyn by dit, meng dit totdat dit begin smelt en dan gooi jy die olie baie stadig by totdat dit begin emulsifiseer. Nou, jy weet wanneer iets begin emulsifiseer as dit bietjie dik word, so dan weet jy die slice saus is reg. Moeilikste deel is nou gedoen. So, wat ons nou gaan doen is al die elemente vat en dit saamvoeg en dan die slaai klaar maak. Dis presies hoe ek 'n slaai maak. Gooi net al die elemente bymekaar. Okay, so eers het ons 'n verskeidenheid slaaiblare, olywe, vaartlemoen, gerookte amandel en yoghurtkaas wat in doeke gerol is. Meng alles saam en ek gedink dat dit 'n piknik is, kan ons dit sommer in 'n bottel sit, is maklik vervoerbaar en dit gaan nie morsie. Chef, dit lyk heerlik. Ons beter wikkel met die kos want ek het gehoor daar's 'n internasionale tuinkriketwedstryd aan die gang en ek dink hulle het ons nodig. Okay. Daar was geen tekort aan geesdrif en dissipline by die tuinkriket waar ons gaste mekaar opdraande gegee het nie. En het dit gelyk of Imari Faf se vrou haar man se kriket belangstelling deel. So naby. Ek sê vir jou so naby. Maar die speler van die wedstryd, my Mikkie, ja! Ek wou nog altyd 'n Protea kaptein uitbil. Maar daai spiere is ek bang. Kom julle, kos is op die tafel. Selfs Proteas het 'n breek tussen golfbeerte nodig. En wat's beter daarvoor as 'n Boland piknik? Asai, op goeie kos en goeie wyn. En goeie vriende. En natuurlik Simon van der Stel wat die juweel in die bos raak gesien het. En Herman en Maria het die perfekte liedjie vir die geleentheid, piknik vir twee. So julle, ons is ene ore. Ja, volgende week maak ons weer so. Tot dan. Sien julle dan. Al stof in jou hare en sweet op jou wang. Ek sweer ek is lief vir jou en ek reken wie jy wil. Ek verlang net so 'n bietjie na alles van ons twee.